Dit gaan 'n besige naweek wees, nie net in die weer nie, maar ook op die sportvelde met die Proteas wat in aksie sal wees. In Formule 1 jaag hulle deur die strate van Las Vegas en 'n volle ronde Premier Liga sokker wat vir ons wag. Dan is die Springbokke ook in Ierland in Dublin waar hulle die Iere sal aanpak Saterdag. Dit gaan koud wees met net so 7 grade rondom afskoptyd en reën wat kan val deur die dag met suidwestewinde wat sal waai. So sterkte Bokke, bly warm. Kom ons kyk nou hoe lyk die weer op eie bodem. Terug op eie bodem met ons afsy laagdrukstelsel wat oornag tot Saterdag die land nader met 'n oorheersende hoogdrukstelsel in die boonvlakke van die atmosfeer wat uiters warm weer sal bring na die weste hoofsaaklik Saterdag. Die afsy laagdrukstelsel verswak na 'n boligtrog, maar bring verspreide tot wydverspreide reën en donderbuie hoofsaaklik Sondag en Maandag. Verspreide reënbuie moontlik rondom die Suid-Kaap wat wydverspreid sal voorkom oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal en teen Maandag is verspreide tot wydverspreide reën en donderbuie moontlik in die noordooste met tot 50 mm reën wat kan voorkom in die kolle oor dele van die Oos-Kaap, die grensgebiede tussen Lesotho en die Vrystaat sowel as in die noordooste rondom Gauteng en die Hoëveld. Saterdag het ons steeds daai Suid-Atlantiese hoogdrukstelsel wat winderige weer bring vir die suidweste. Suidooste winde waai steeds fris tot sterk deur die loop van die naweek. Teen die middag is enkele tot verspreide reën en donderbuie moontlik in die noordooste, wat verspreid sal raak oor dele van Noordwes, Limpopo, Gauteng en die Hoëveld. Die weerdiens waarsku teen hewige reën en donderbuie met swaar neerslae, haal en skadelike winde op plekke in Limpopo, Gauteng, die Hoëveld en KwaZulu-Natal. So wees asseblief waaksaam. Later is reën en donderbuie ook reeds moontlik oor die binneland van die Wes-Kaap met aandreënbuie wat sal versprei rondom die Weskus en die aangrensende binneland. En dan oornag tot Sondag sien ons daai reënbuie wat versprei rondom die Weskus, enkele reën en donderbuie wat verspreid sal raak rondom die Suid-Kaap, wyd verspreide reën en donderbuie moontlik oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met swaar reën moontlik in die gebied. Wees asseblief waaksaam. En dan verspreide reën en donderbuie wat kan voorkom op plekke in Gauteng en die Hoëveld, maar wyd verspreide reën en donderbuie in die Pinkkol oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Wees asseblief op die uitkyk vir waarskuwings wat uitgereik gaan word deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens. Verspreide reën en donderbuie moontlik oor dele van die Karoo en die Suid-Kaap en ons weet die areas het regtig die reën nodig, so ons bid vir goeie reëns en dan reënbuie wat sal voortduur rondom die Weskus en aangrensende binneland hoofsaaklik die oggend. Oornag tot Maandagoggend sal daai laagdrukstelsel swaar reënbuie bring vir dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met hewige reën en donderbuie moontlik in die noordooste. Maar weermodelle is nog nie presies seker waar die swaarste neerslae sal voorkom nie. Dit kan of in Gauteng of oor die Hoëveld wees, so hou 'n oogie op ons blaaie vir die nuutste opdatering Sondag. Suidooste winde waai steeds fris tot sterk deur die loop van die naweek rondom Kaapstad. Sterk winde waai teen Saterdag aand oor die westelike binneland met 'n fris suidooste wind wat sal waai rondom die suidkus. Teen Sondag is dit winderig oor die westelike binneland, ook op plekke in Noordwes en die Vrystaat. Fris winde waai langs die kus van KwaZulu-Natal en op plekke langs die kus van die Oos-Kaap met 'n sterk suidewind wat nou waai oor die suidelike kus van Namibië. Saterdagmiddag is dit uiters warm in die weste met temperature wat 40 sal bereik oor dele van die Noord-Kaap, middel 30s vir dele van die Wes-Kaap, matig tot warm in die noordooste met temperature in die middel tot hoë 20s, 27 in Johannesburg, Polokwane en Mbombela. Teen Sondag is dit koeler in die weste en suide, temperature nou in die lae 30s vir dele van die Noord-Kaap en lae 20s op plekke in die Suid- en die Oos-Kaap. Dit bly matig tot warm in die noordooste, maar baie warm nou op plekke in KwaZulu-Natal en die Laagveld met temperature in die lae tot middel 30s. Teen Maandag verwag ons warmer weer in die weste met temperature wat nou rondom die middel 30s sal wees vir die Weskus. Koel tot koud nou op plekke in die Vrystaat, die Hoëveld, KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap waar temperature onder 20 sal wees, maar uiters warm nou in die noorde van Limpopo met 37 die middag in Messina. Alles daar van my af. Geniet jou naweek en bly veilig.